tyd in die rugby woordeboek kan jy maar uithaal en jy kan currency insit, want dis waarna die game beweeg. Die ouens gaan waar die geld is, want op die einde van die dag, jy kyk na Dwayne Vermeulen, hy het ongelooflike offers in Suid-Afrika gehad, hy het nog steeds die deal gevat in Toulon, maar dit is finansieel vir hom beter af, jy weet, want weer eens, ons het 'n fense periode wat ons kan geld maak en dan so klaar, jy weet, ek sit hierso en ek kan nie nou gaan swat en probeer iets met mekaar maak, jy weet, dit wat ek gemaak het in rugby moet die res van my lewe hou en dis wat mense baie vergeet. Die ouens speel en hulle kry goeie geld, jy weet, daai geld wat daai ouens gemaak het, moet die res van my lewe vir my vrou en my kinders almal sorg, jy weet, en dit is my great. Ek en hom Frik sit ook nou die dag en ons praat, jy weet, waar hulle vandaan kom, jy weet, amateur, jy weet, daai ouens het nie regtig geld uit die rugby het gemaak het nie. Ek en waar ek nou deurgekom het, het ons 'n paar rand gemaak ook oor Seas, was ek ook geseën daar, maar jy weet, die ouens speel nou lekker rugby. En vir my gaan dit oor, jy weet, om die regte besluit op die regte tyd te maak. Maar is my great om 'n loopbaan te gehad het van 15, 17 jaar. En jy weet, ek elke aand, as my vrou my bel, as ek op in 'n hotel is of na, dan sê sy vir my, Engel, is alles reg, het jy nou niks hier gedoen op die veld? En sê ek, nee, my Engel, relax, alles is reg. Ek het dan nog niks oproepe van 'n spanbestuurder gekry van sightings nie. So nee, alles is mooi. So, maar vir my gaan dit oor, jy weet, vir my gaan dit net oor om die regte besluit en die regte tyd in jou loopbaan te maak en geniet wat jy doen, jy weet, en vir my nou, as mens, jy weet, ek is nie meer rugby speler nie, ek is mens, op die einde van die dag is ons allemaal net mens.